Julle sien hè. Dis nou eintlik vir daai mense van Deborah de Rigter of Sonata Bezuidenhout of Sonata de Pre of Hester Pretorius nie. Ek weet nou nie tot wie ek die ding moet sê nie, maar al wat ek gaan sê nie is Hester, jy's 'n vals mens. Jy's regtig waar, jy's 'n vals mens, Hester. Ek weet nie wat jy wil bereik met jou valsheid nie. Dis maar net ek, soos wat ek my woord lees, soos wat ek my Bybel lees nie. Die Bybel. Nee. Sien ek jou as 'n Judas, jy weet, 'n verraaier, nee. Nee, ek sê nie jy is die verraaier van Christus, die Jesus, die Yeshua, die Messias nie. Jy's nie, ek weet nie hoe om dit vir jou te hoe om dit te sê nie, maar jy is 'n verraaier, want jy vat die mens. Ek's 'n mens, maak uit. Ek sê die stof gemaak, maar jy vat die mens en jy probeer, soos die ANC regering, die mens in die fucking verkeerde rigting in te lei, man. Gaan staan in die spieël en kyk na jouself, hè. Gaan staan in die spieël en kyk na jouself, hè. Kyk, my opinie van jou maak nie saak nie. Dit maak absoluut niks saak wat my, Louis se opinie oor jou is nie, Hester. Of Deborah of Sonata. Dit maak nie saak nie. Dit tel 'n nul. Nou, seker omdat jy 'n nul mens is, maar as ek opstaan in die oggend, nê, daar waar ek nou my skeermes vat en ek skeer my baard bietjie mooi, maak uit, dan sien ek my Skepper in die spieël. Ek sien wie my gemaak het. Ek sien na wie se beeld ek geskaap is, hè. Ja, nee, shit, hy. Ek moet dit seker vir jou sê, jy is na die duiwel se beeld geskaap, nee. Ek is na die almagtige Skepper se beeld geskape. Ek's mooi, nie net van buite af nie, ek's mooi van binne af ook, hè. En dis seker maar hoekom jy jou lelikheid vir die mense wil vertel. Ek weet nie, dis al hoe ek dit gaan sê. Dis hoe dit is en ek het dit gesê. Jy's lelik. Buite, binne, fucking oral om jou, nee, want die Satan loop om jou, Deborah de Rigter en Hester Pretorius en Sonata. Jy's 'n lelike, lelike, vieslike skepsel. Jy is die een, nee, wanneer ek in die hemel is, nee, gaan jy vir my vra, gee vir my 'n druppeltjie water om my dors te les, nee. Dan gaan ek sê, fok jou. Ek gaan nie eers op jou spoeg, nee, om nattigheid op jou te gee nie. Dis al wat ek sê. Jy's 'n vieslike, vieslike, fucking volksverraaier, verdraaier van die wêreld se regtheid. Jy, man, fok jou, verdraaier en verraaier. Fok off, man. Jy's 'n vieslike mens.